17 jaar gelede is Wolkberg Akademie begin hier in die Zanin omgeving in Limpopo. En vandag, 17 jaar later, staan hulle nog steeds sterk en het so wat oor die 30 leerders wat hier op 'n daaglikse basis skool gaan. Op dieselfde perseel is daar ook 'n kleuterskool wat ook een van die voedingsskole is vir hierdie CVO skool. En vanaand wys ons vir jou weer die lewe deur die oë van 'n leerder wat hier skool gaan. As dit nie genoeg is om jou aandag te behou nie, dan sal jy verseker sien dat die kulturele kant van die skool ook nog baie aan die gang en lewendig is. Alles en nog meer binne die volgende half uur, maar eers welkom vanaand by Dis reg, dis Wolkberg Akademie hier in die Zanin omgeving, net hierna as ons weer terug, dan kyk ons wat hierdie leerders en die kleuters alles vir jou wil sê op een verhoog en wat hulle graag met jou wil deel daar by die huis. Onthou vir meer inligting met die program, besoek ons webwerf by tienerzonetv.com en daar kan jy ook gaan kyk na al die verskillende video's wat opgelaai is van die verskillende skole wat reg per Suid-Afrika besoek is gedurende hierdie reeks. Hallo mama en papa, ek is baie lief vir julle. My naam is Mika, ek woon sê hierdie is 'n baie wonderlike skool. Ek wil graag eendag 'n skilder word want my ouma het my geleer om te teken en mooi te verf. Ek is John Hendry, ek wil net vir my ma daar bo by die kleuterskool hallo sê en my pa in Saudi-Arabië. Bye! Ek wil enige boer word wanneer ek groot is. Hallo, my naam is Henry, ek wil net sê die se wonderlike skool en vir my Bybel het ek 90% gekry. Ek wil net vir my oom en my oupa en my ouma daar in Groblersdal hallo sê. As ek groot wil, dan gaan ek 'n oomie man wees. By ons skool leer ons by Jesus. Liewe Jesus is lief vir my en hy is altyd in my hart. Ons het 'n papier blauw geverf en toe strooi ons 'n inkie geel met mieliemeel. My naam is William. Ek is bly my ma het my in hierdie wonderlike skool gesit. Ek wil graag as ek groot is, 'n boer word en ek wil net hallo vir my ma sê by die huis, my boetie, my Steven, my ander boetie Zander en my oupa wat in Bloemfontein bly. Wolkberg Akademie is 'n unieke skool. By hierdie skool word so baie dinge gedoen wat net tot bevordering van ons kinders se kultuur en hulle lewensvaardighede is. Ter staving daarvan kan ek net aan u verduidelik waarom is ons skoolwapen soos wat hy is. Ons gaan uit daarvan dat die Bybel die enigste woord van God is. Dit is onfeilbaar en dit word in al ons vakke beklemtoon wat ook dan Bybels gefundeerd is. Ons bely almal hier by die skool dat Jesus Christus die Seun van God is en dat ons in die drie eenheid glo. Ons glo ook dat die kennis wat ons onderwysers en ons ouers aan ons kinders oordra, die kinders toerus om elke een se plek in die gemeenskap te verseker en dat hulle sal verantwoordelik opgroei. Ons glo ook dat die gelofte van Blotrivier afgelê is en dat ons dit elke jaar op 16 Desember moet nakom en God moet loof en prys dat hy ons 'n Christelike nasie gemaak het. Hier by Wolkberg Akademie gebeur baie dinge. Ons het in elke graad 'n klas. Een van ons groot dinge wat ons baie graag wil nakom is dat ons klasse nooit moet groter wees as 10 na 15 kinders nie. Ons is goedgekeur om 200 kinders te kan huisves by die skool. Ons streef daarna, maar as ons ons klasse kan klein hou sodat daar aan elke kind individuele aandag gegee kan word, dan is ons as onderwysers en as ouers baie gelukkig. Ons neem deel aan sport. Ons kinders neem nie deel spesifiek teen 'n ander skool nie, maar ons neem deel op provinsiale vlak en dan ook op landsvye vlak. Ons kinders kry al die blootstelling wat hulle nodig het. En om hulle aan te moedig om aan sport deel te neem, het ons 'n liggaamlike opvoeding juffrou wat eenmal 'n week inkom en dan vir elke kind in die skool LO gee. Ons het ook ander wonderlike dinge wat ons doen. Ons neem elke jaar, een jaar neem ons deel aan die Bybelprojek wat ons kinders
voorwerpe maak wat uit die Bybelse tyd kom en dan die jaar daarna doen ons die Bybel vasvra. Hierdie jaar is het weer tyd vir Bybel vasvra. 2 jaar gelede het ons baie goed geëindig in die eindronde. Ons graad 6 dogters het gewen. So ons is baie trots op dit wat ons in ons Bybelonderrig doen. Bybelonderrig is ook 'n noodsaaklike vak by enige CVO skool en daarom ook hier by Wolkberg Akademie. Ons het 3 seuns wat op die oomblik besig is om te oefen vir die Suid-Afrikaanse kampioenskappe in gewigstoot en tibou spies gooi. Hulle het op die Limpopo kampioenskappe 1ste, 2de en 3de plek behaal en ons skool hou styf duim vas dat dit met hulle by die SA's ook so goed sal gaan. Wat ons akademie betref, ons kinders is redelik sterk. Omdat ons min kinders in die klas het, kan ons maklik kyk en optel vinnig. Sodra kind 'n probleem toon, dan kan ons kind onmiddellik help. Ons kinders presteer goed. Baie mense dink dat ons skole se standaard is laag, maar in werklikheid is privaat skole se standaard of gelyk of hoër as 'n staatsskool. Dit word so voorgeskryf deur die departement. Hier by Wolkberg Akademie is al ons onderwyseresse baie bekwaam. Elke een is 'n onderwyseres. Ons moet gekwalifiseerd wees. Ons moet ook geregistreerd wees om te mag skool hou. So dieselfde standaarde en doelstellings wat geld in 'n staatsskool, geld ook hier by ons. Wat die Bybelonderrig aanbetref, ons kinders moet dit deurkom. Indien hulle Bybelonderrig nie deurkom nie, dan moet hulle hulle jare herhaal. Dit het dieselfde gewigswaarde as wat Afrikaans, Engels en wiskunde het. Dit maak ons ook dan heeltemal uniek teenoor ander skole. Wat die kultuur aanbetref, ons kinders presteer baie goed op kultuurgebied. Hulle neem jaarliks deel aan 'n plaaslike estetfit en hulle vaar goed daar. Verlede jaar het van ons leerders wat nou al in die hoërskool is, baie A's, A+'se en A++'se gekry en ons is werklik waar baie trots daarop. Ons neem elke jaar deel aan die redenaarskompetisie vir BCVO skole en ons neem ook deel aan die kultuurdag. Ons het ook hier by die skool elke jaar ons eie kultuurdag wat ons kinders teen hulle self kompeteer. Wolkberg Akademie is werklik waar 'n uitstekende skool en ek kan net aanbeveel dat ouers wat dit oorweeg is baie welkom om ons te kom sien. Kan enige tyd van die dag, van die oggende, hier kom besoek aflê. Ons sal u rondneem. Ons sal vir u wys wat ons bied en hoe dit met ons gaan in die klaskamers. Die kontakbesonderhede van die skool, u kan ons skakel by 083 46 00 309. U is baie welkom. Ons wag vir die oproep. Wanneer ek groot word, wil ek in winter word, want ek hou baie van om goeders te maak uit karton. Ek is baie bly my ma het vir my in hierdie wonderlike skool gesit. Ek is lief vir Jesus. Hallo mama en papa, ek is baie lief vir julle. Ek is baie bly ek is in hierdie Christelike skool gesit en ek wil net hallo sê vir my mama en papa wat by die werk is. As ek groot is dan nee, dan gaan ek op helikopter vlieg. Ek wil enige juffrou word en ek wil die kinders leer hoe juffrou ons leer. Ek gaan 'n brandweer rok sien en dan groot is. My naam is Annabel en as ek eendag groot word, wil ek graag 'n veearts word. Dit is baie lekker in die skool. Ek is ook baie lief vir diere en hier is sommer baie bokke hier langs aan die skool. Yeah.
ek wil eendag 'n sanger word, net soos oom. Ek wil net vir mamma en pappa sê hallo by die huis. Ek wil graag eendag 'n vlieënier word en 'n wildbewaarder. Ek is binnen, as ek groot is, gaan ek eendag die beste protea speler word. Ek is Kayla. Wanneer ek groot word, gaan ek 'n prinses popstar wees. My naam is Tian. Ek wil 'n mechanic word soos eendag soos my papa. Ek wil net vir my sussie hulle in die kop sê hallo julle en ons mis julle vreeslik. Ek is Snyman. Ek gaan 'n boel en ek gaan speelietjies maak. Ek wil graag eendag 'n spiesgooier word. My naam is Dewald en ek wil eendag as ek uit die skool uit is 'n argitek word en vir die mense mooi huise ontwerp. Ek wil mama word as ek eendag groot is. My naam is Tamar en ek het in die skool gekom want hy is baie rustig en baie klein. Ek wil net vir my familie hallo sê dwars deur Suid-Afrika en in Namibia. Ek wil net vir my ouma hallo sê daar so in Gauteng. Ek hoop net sy gaan terugkom. Ek is bly ek ken vir Jesus en ek is bly ek is sy kind. Ek hou baie van my nuwe skool. Dis baie lekker hier so by Trappetrappe Drome. Ek hou van hierdie skool. Wat ons sissies waar kinders in die klas die is makkeliker op die werk te doen en is lekkerder. Ek wil eendag as ek groot is 'n cricketspeler en 'n argitek word. Hallo ouma. Hallo mama, ek is lief vir jou. Ek wil ook net van hierdie geleentheid gebruik maak om al die ouers van 17 jaar gelede tot vandag toe hartlik te bedank. Baie dankie vir u betrokkenheid by ons kinders in die skool. Baie dankie dat u altyd bereid was om ons te help met alles wat ons doen. Baie dankie as ons vra, ons korte grassnyer, dat daar die volgende oggend 3 manne met grassnyers voor die skool se deur staan. Ons waardeer dit werklik waar baie. Baie dankie aan Kruiskyk se TV-span. Ons is baie beïndruk met julle. Dit was vandag vir hierdie kinders in die skool 'n ongelooflike ervaring gewees. Voorspoed met al julle werk. Dankie.